Is jy 'n baas of is jy 'n slaaf? Wel, dit is die vraag wat eintlik ter tafel is wanneer Jesus in Lukas 12 met 'n man praat oor 'n erfporsie. Hierdie man kom vra vir Jesus om hom te help om die erfporsie tussen hom en sy broer te verdeel. Maar dan sê Jesus, wat is die eintlike probleem? Gierigheid. Hierdie man is 'n slaaf van geld. En dit bly die vraag, wanneer is jy 'n slaaf? Wanneer is jy 'n baas? Gierigheid is daardie nimmer eindigende behoefte aan nog meer. En dit maak nie saak hoe baie of hoe min jy op jou naam het nie, as gierigheid in jou hart nes gemaak het, is jy 'n slaaf van geld en is geld jou baas en werk jy 24/7 met die verwagting dat hoe meer jy het, hoe gelukkiger sal jy wees. Dit is die leuen wat gierigheid aan ons elkeen verkoop, dat ons sekuriteit, ons hoop en ons geluk geleë is in dit wat ons het, in dit wat ons nog wil hê. Jesus sê ons rykdom is in God. Daarom is die keuse wat ons moet maak om geld nie ons baas te laat wees nie, maar ons knegt te laat wees wat vir ons werk. Geld wat in ons diens is en tot eer van God gebruik word, is die roete. Besittings wat ons nie besit nie, maar wat deur ons in diens gestel word van ons eie diens aan God, is die roete. In gewone taal gesê, 'n hart wat vol is met vrygewigheid is die roete waarvoor God ons roep. Raak vry.